Broers en zusters, ik wil van hartelijke welkom aan allemaal van u. En ik hoop dat jullie kuier baie sal geniet vanoggend. Ons het die voorreg om vanoggend ook 'n baba te doop. En ons het nog een in die pipeline dat ons later sal doop. So welkom vir Christelle. Broers en zusters, ik wil u groet in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Geest. Mag God sy liefde en sy vrede en sy vreugde vandag elkeen van julle se deel wees. Ek wil julle ook groet met die Pinkster groet, wat sê die Gees in my, die Heilige Gees in my, groet die Gees in jou. Ek wil hê ons moet mekaar so groet, vat mekaar se hande en groet mekaar so. Hier is een manier voor de Geest in jou. Hier is een manier voor de Geest in jou. Goed, ons het een baie lekker dienst wat voorlee. So ons sal vanoggend een beetje anders doen. Ek wil ons besit as ons sing, ek wil jy een nieuwe lied leer. Ek denk jylle ken dit. Ek het onlangs ek het weer in my oog toe gaan besef, maar hierdie lied het ek en die kinders altyd so lekker gesang. En ons gaan dit, so ek gaan bykie met die gitaar begelei vir oggend vir een stuk. So ons gaan so sit, ons sal later staan en sing, baie welkom. Ek gaan my trek in. Ek hoop jy daar wat raak jy is nou pap geweest. Kan jy niks nie? Skoon daar vir. Sal ons ander batterijtje inset. Ek wil graag jy met gitaar kan hoor. Ons sing ons baie lekker. Ek is nie een groot weet gelovig in die duivel eigenlijk nie. Maar ek groe nie teenwoordig van die boosheid. Die boosheid. Op een stadium was daar groot debat gewees oor die duivel en die persoonlijke duivel. En toe vraag hulle vir proponent of vir ouwe die fakulteit toe moet gaan, ja, hy moet so verskyn het. Hy sê, groe jy in die persoonlijke duivel? En as hy nee sê, want hy het nie heel te wel een persoonlijke duivel gekoen, hy het gegloos een macht wat vergestap. Jy weet, partijkie sien ek om in my spieling, en partijkie in my vrou, en soms in my kinders. So die persoonlijke duivel is een geest. Nou weet hy nie wat om te sê nie. Nou hy wil graag bediening toe gaan, toe sê hy, ek het eindelijk gedink is belangrijk om in een persoonlijke verlosser te gloos, een persoonlijke duivel, en toe los hom. So dis my standpunt. Maar vanavond is die, of vandag voel het, waar die duivel is bykie los. Ek maak speel. Heer, ek heef die naam omhoog. Heer, ek leef om die te loof. Seen van God, die leef in my. Ons wat bloed het my bevrijd. Die het nou ons neergedaal, die grensloon, die heeft ook onbetaal, die bloed gestoon, van die kut door
omhoog. Het weer van liefde loopt. Het weer van liefde loopt. Van God die leert van mij. Zeg van God die leert van mij. Dus wat doet dit mij bevrij? Dus wat doet dit mij bevrij? Je liefde aan die vasten, ik kan nooit weer alleen wees nie, want Vader God die is hier bij mij, ek wil sing die lof weer, ek wil sing die lof weer, ek wil sing die lof weer, vir altyd weer en weer, ek wil sing die lof weer, ek wil sing die lof weer, ek wil sing die lof weer, vir altyd weer. Vader God, ek wonder hoe ek ooit kon lewe sonder u, die lede van die ouwe stad en die trouwe slot. Nou is ek die eindek, is die liefde aan die vaste wind, ek kan nooit weer alleen wees nie, want Vader God, die is die by my hekker, sing die lof weer, hekker, sing die lof weer, hekker, sing die lof weer, vir altyd weer en weer. Sing die lof weer, sing die lof weer, vir altyd weer, Vader God. Heer, ek geef die naam omhoog, Heer, ek geef die naam omhoog. Heer, ek leef om u te loof, leef om u te loof. Van God die leef in my, Seen van God die leef in my, ons wat roep het my bevry, ons wat roep het my bevry, die het al ons neergedaal, die pensel, die ons skuld kon betaal, die bloed gestort, van die kruis tot die kruis, van die kruis tot die troon, van die kruis tot die kruis, van die kruis tot die kruis, die genade ons te doen. Geest van God, wat leven maak, vul my meer en meer. Geest van God, wat leven maak, voor my tot die Heer. Doos my, sterk my, lei my. Geest van God, vul my al meer, voor my tot die Heer. Geest van God, wat leven maak, vul my weer en meer. Geest van God, wat leven maak, voor my tot die Heer. Doos my, sterk my, leer my, lei my. Geest van God, vul my al meer, for my God, He is.
Heilige Gees, wat in ons woon, ons bid, volgende dat U dit sal stil maak in ons harte. Om een baie besondere ontmoeting met U te hê. En as ons het vraag, dan in ons agterkop is dit die week en die weke wat verby is in Suid-Afrika. Maar ons sal net met U al oor praat en vir ons die hart oopwys. Maar nou vraag ek, Heilige Gees, U wat gekom het as die geskenk om ons te herinner aan wat Jesus en die Vader ons geleer het. U wat gekom het om ons te help om meer mens, maar ook meer Godmens te wees. U wat gekom het om ons ook te help om 'n getuie te wees. Ons bid dat U ons gedagtes vandag weer sal verruim en ons hart sal warm maak. Sodat ons Jesus U hartklop kan hoor. Soos Johannes wat aan die bors geleë het, het die hartklop gehoor het. En die disippels wat die hartklop gehoor het. Want ons is klein Christusse, ons is klein Jesusse, ons is Christene. En ons wil vra dat U ons sal lei, dat U volle raad aan ons sal openbaar. En dat U vandag vir ons Jesus U hart sal wys. Baie dankie julle, absoluut prachtige sang, spuite van die gitaar. Ons het vanoggend, is dit nie mooi prent hierdie nie, hoe graveer om jou gedagtes, vat ons saam op die afkondigings. Ons het vanoggend die doop van Lea Nel. En dis ons nou wonderlik om hier in die woestynland te doop. Mense in Suid-Afrika kan nie glo dat die enige kerk is in die moslim wêreld nie. Maar voordat ons vir Lea gaan doop, wil ek vir julle eers ietsie op een toer vat, so dat ons weer by die doopbak kan eindig. Want Lea se doop is die gevolg van Jesus se sending aan. En almal van julle wat hier sit, weet ek is gedoop, sommige is klein, sommige is groot, sommige is weer gedoop, maak die saak nie. As het nie was vir Jesus se sending hart nie, en sending het by ons hierdie absolute bad konnotasie, en ons moet het recht kry, was het nie vir sy sending hart nie, het ons al nie vandag hier gedoop, en ek wil julle bietjie wys hoe hierdie ding geloop het van Jesus se sending hart, want toe Jesus kom, toe vraag Nikodemus van, wat maak jy hier? Toe sê, ek is gestuur op een missie, the sending, a mission, en my mission is die hart van die Vader. Wat sê Johannes 3 vers 16? Die hart van die Vader is liefde vir die mense wat hy gemaak het. En op hierdie staan, denk het, of het net ons is in die hele heel al, weet hulle krij nie nog mense. So, jou en vir my sê, die Vader het ons lief soos een pa en een male kinders lief het. Maar hy sê, dit is my missie dat mense dit moet weet, want iewers het hulle dit verloor. Maar hy sê, hy het my aarde toe gestuur, want hy die hele wereld se mense lief. Die hele wereld se mense. En as ons na Jesus kyk, en Jesus het ons vir my gesterf in die kruis, en die kinders sê altyd, al was ek al mens op aarde, sal hy gesterf, het is waar, maar ek is nie al mens op aarde. Toe Jesus kom, waar hy gaan bly? Hy sê, Jesus van Nasaret, met die Bybel sê, hy het in Kapernaum gaan bly. Eindelijk het hulle gedink, hy gaan Jerusalem bly, nou dit is Israel daai, nou daar is Jerusalem met die rooie kolletjie, want dit is die hoofstad. Maar nie, wie waar gaan bly hy? Hy gaan bly daar boe, in die dorpie met die naam van Kapernaum. Toe hy eers hierdie gedeelte lees, Matteus 4 vers 4, wat sê die profesie van Jesaja 8 moes waar word, dat die Messias om gaan vestig in die land van Zebulon en Naftali. Nou dit is deel van die stamme gewees. Die land van die heidene het daar gestaan. Want hy sê, hulle het in donkerte geleef, die volk het in donkerte geleef, en hulle het die groot lig gesien in Jesus wat daar gaan bly het. Kom, wys vir hoe kom hy het gedoen het. Het is belangrijk vir jou om te verstaan vandag. Kapernaum lê bo by die see van Galilea. Prachtige see, dis 'n groot see daar, as jy ooit daar op wil gaan ry, maar kyk wat was om Kapernaum. Jy kan nou nog daar gaan rondloop as jy wil. Om Kapernaum net bo was Syrië gewees. En die mense het gehoor van hierdie man wat wonders doen, genesings, en hulle het van Syrië afgekom, dat hy die mense moes genees. Wie ook daar was, Syrië was daar gewees, is Tiberius lê ook aan die see, en jy, daar bly nou nog mense in Tiberius. Die soldaten, die Romeinse soldaten, het altyd daar gaan vakantie. En jy sal net eens sien, hoe kom hulle belangrijk was, hulle het vir Jesus ontmoet, want hulle hoor van hierdie groot prediker daar was,
En daar by die Decapolisse, net so 'n bietjie onder die dooie, ag die see van Galilea, daar was 'n klomp stede gewees waar foreigners en expats gebly het. En hulle het ook na Jesus toe om die gesete van Gadara het ook al daarvan af gekom. En dan Samaria, waar hulle was Jode, maar hulle was het nie saamgegaan in die weg raping na Babylon toe nie, so hulle het ander gode begin aanbid. Die Jode het hulle gehaat, maar Jesus en julle sal vandag ook oor van die Samaritaanse vrou was naby en al die mense het naby hom gebly. Want hy het 'n hart gehad vir Jode, maar ook vir al die mense. En hy het getuig daarvan. Ons sal later nog lees in 'n bietjie weer gesels in die jaar wat maak jy hier? Maar okay. Toe Jesus sê ek gaan weg, hoe sê julle moet nou gaan? En disippels maak en dan sê hy: "As die Heilige Gees uitgestort word, sal hy hierdie ding doen. Hy sal vir julle krag gee, daai krag van oortuiging en van hart, sodat julle my getuies sal wees en luister wat sê hy, in Jerusalem waar hulle bly, in Judea waar nog Jode bly, maar ook in Samaria waar die afgevalle Jode bly, tot aan die uithoeke van die aarde sê. Dit sê hy is wat die Gees met jou wil doen. Want hierdie is die hartklop van die Vader, dat mense dit moet hoor. Ek het nou nie swaar gesien nie, maar ek moes eintlik uitgedeel het. Dis nou spyt ek het nie, want het werk baie goed, so ek gee vir die eerste rij smaakjes. En dan gee ek weer vir die eerste rij smaakjes. Ek kyk daar agter laai met die tonge net laat, en ek sê, nee, hier smaakjes is net bedoel vir die eerste rij. Jesus sê, nee, die smaakjes is vir allemaal, ons moet dit uitdeel. Of jy wil eet, is jou keuse. Wat gebeur toe Jesus weg is, daar is 'n man Paulus, ek weet wat doen hy. Hy het ook, hy was 'n Jood gewees, hy was ook 'n Romein gewees, maar hy vat die evangelie van Jerusalem af, Italië toe. Dis in die eerste 50 jaar na Christus. Vandaar af het die, vir al die Romeinse soldate, hulle het ons nou alles regeer, het hulle dit, en aan ander het ook Engeland te gevat in Europa toe. So die Christendom verskry, ek bedoel waar ek kom julle vandaan, in Europa en Engeland toe. En daar broei die evangelie in die kerk blom, en toe, in 1652, toe rij een man met die naam van wie ook al was, Jan van Riebeek, af met die Bybel en die dominee, en hulle vat die evangelie Suid-Afrika toe. En dis hoe ons daar tot geloof gekom het, ons wat Afrikaans praat. Omdat Paulus die hart van God ernstig neem. Omdat die soldaten die hart van God ernstig neem. En Jan van Riebeek onder andere ook, of was dit hy vir sy beskerming die evangelie gebring het, hy was ons 'n Nederlander gewees. En toe, omtrent die in 1982, is het Christen Melissa, as jy, wat is jy al gebore omtrent? Hoe die geskat het, he? Toe was hulle die idee na 'n paar maase gedagte, gees hulle word gebore, en toe trek hulle, kyk al die groen streepie, nou, ah, gaf hy, daar is die ding groen streepie, toe kom hulle, waar toe? Hier na die UAE toe, en kom bly, wie in die Midden-Ooste met die evangelie? En in hulle hart, hoop ek, is ook die hartklop van die Vader, van alle mense. En vandag, gaan ons vir Lea Nel doop, hulle tweede kind wat ons hier doop. En wat Lea Nel ene sal sê, is die Vader het my gesoek tot in my gevind het. En die doop wil sê, dat omdat iemand iewerste die hartklop van die Vader gehoor het, en dit sluit jou ouers en jou oupas en oumas in, en het sluit Paulus in en al die mense wat in jou lyn was, moet ek sê, dankie Here, dat iemand getrou was daaraan, dat hulle geluister het na die liefde wat Jesus kon wys het. En daarom vandag wil ek vir hulle voorin toenooi, Christo, vir Melissa, en dat hulle vir Lea saambring, om die teken te ontvang, van wat? Van Godse liefde. Sê ek was jou skoon, so het jy by my kan wees, Christo, ek in die opstap is vir jou. En ek kan altyd by my wees. Ons het dit net in gesin. Baie welkom, hier in die UAE. Jylle kan so staan. Ons gaan nou die sakrament van die doop bedien, en die doop is eintlik die seël van die verhaal wat ek net vertel het. Van ons geloof. Dis iets tastbaar wat ons kan sien, wat ons kan voel, iets wat jy altyd kan onthou. Hulle sê, Luther het as hy swaar gekry, het hy altyd so aan sy voorkop gevat. Sê, want hy is gedoop. Jy is die geliefde van God. Om seker te maak dat jy die doop nie wil gebruik uit bygeloof of uit gewoonte nie, wil ek die volgende vraag vir jy vraag.
Glo julle dat die Skepper van die hele hemel en aarde ook julle Vader is? Glo julle dat Jesus deur sy offer vir julle toegang en ook vir Lea gebring het na die Vader toe en daardeur die ewige lewe? En glo julle ook dat die Heilige Gees vir haar en vir julle sal lei? En dat dit julle God is, die een persoon, die een wese, drie persone. Glo julle dat die Bybel die geskenk, die woord van God aan julle is? En glo julle dat die belydenisskrifte wat ons ook hier onderhou, ons eie belydenis, getrou is daaraan en dat die Gees het gebruik om ons te lei op die pad? Wat is julle antwoord? Ja, op grond van julle belydenis, weet ons sy gaan in so huis groot word, naby die hartklop van die Vader, wil ek julle vrou maar van te gee, dan sal ons die sakrament van die doop bedien. Ja. Lea, en al ek loop in die naam van die Vader, en van die Seun, en van die Heilige Gees. Hemelse Vader, dankie dat ons weet, dat ons opgeteken in die boek van die lewe en van die lam. Dankie dat sy enig kan weet dat u wat alles gemaakt het, haar Vader is, en dat u haar gevind het, en dat sy gevind sal voel deur die Ewige. Jesus, dat die liefde haar sal omring in die Heilige Gees, dat sy die tempel van u sal wees waarin sy woon. Wil u ook vir Christen en vir Melissa die genade gee om u liefde te leef, dit net te wees, en dat sy in hulle oë vir u kan sien, elke dag. Mag sy ook in haar lewe een seën wees vir baie mense, die liefde van die Vader, die hartklop van Jesus, die woonplek van die Gees. Amen. Hier is een symbool dat al twee is die verbondsouers. So ons of julle baie, baie geluk sê. Ons hart is saam met julle ongelooflik bly. Jy weet, die geboorte is een wonderlike ding en die dood is die volgende. Baie geluk vir julle. Baie geluk vir julle. Dankie vir jou, en een soekie vir jou, baie geluk. Ek het ook, die volgende pa wat in die lijst staan is ook een Christen, en hulle kleining is net laas week gebore. So ek wil vir Christen van vir julle Bybel te gee, namens ons gemeente, net vir julle baie geluk. Dankie, Christen. Baie dankie. Ons wil ook in die jaar Christen luister. Die vraag is altyd na jy het gesien, wat maak jy hiermee? En ek wil hê, jy moet die oomblik dink, wie is die mense wat die hart van Jesus die sending aan gehad het vir jou. En ek ook besef vandag, dit kan nie stop nie. Jy weet, Lea gaan aangaan na mee, en ons sal later verder op gesels, hoe en wat maak jy met jou sending aan. Daarom wil ek hê, dat ons nou sal staan, en hierdie woorde is eintlik die woorde wat Jesus vandag vir jou sal wou sing, as hy hier was. Ek wil hier ons met dit vir mekaar sê. Gebroken en getroost.
Ons prediker volgende is Dr. Johan Snyman, van jullie ken hom. Hy is een van die sendelinge wat ons gemeente begin ondersteun het, en ons sal in die jaar wat kom met julle weer daarom gesels. Hy is van die organisatie Free to Serve, en hoekom hy vir ons belangrik is, is omdat hulle die evangelie vanaf Suid-Afrika gevat het, na Indië toe, en hy het omtrent 22 jaar gelede, het ek ontmoet toe het begin doen het, hy was doodgewone dominee gewees, en die afgelope, hy sal net nou sê, 7 of 8 jaar, werk hulle ook in Thailand, in China, Laos en Burma. Hulle praat van die Golden Triangle. En hy kan net vertel wat hy daar doen. Hierdie man is een levende bewys van wat een mens kan doen. As jy die gees, die brode en visies wat mense vir jou gee, vat en meer maak. Ek wil vir julle sê dat, en ek kan dit maar sê, Johan, dat die sy bediening in Elna wat omby staan, het hulle meer as omtrent 450 dan 500 gemeentes in die wereld gevestig, op een plek in die 1040 venster waar daar nie ander gelowiges is. En weet, ons sal altyd sê, weet maar, as my buurman doodgaan sonder Christus, wat gebeur om val in Suid-Afrika, is net so tragies as die ou in Thailand wat die van Christus ken nie, of leef sonder. Maar die ander buurman in Suid-Afrika kan hom daar vertel, as jy dit wil doen nie, maar in Thailand is daar nie buurman nie. Nie in 100 kilometers ver wat die hart van Jesus het. En ons is wonderlik blij om vir Johan vandag hier te hê by ons, en ook vir ander. Hy gaan op die ouwe sy story net met julle deel, want hy moes ook die hartklop van Jesus gehoor. Hy het in een pastorie groot geword, net soos ek, maar sê ons nou, as jy in een raads geboor, ons sê net wenige kar nie, jy weet dan die engine kom uit. So daar het goed met ons gebeur, soos het my ook, en hy gaan ons ook van sy werk vertel, en jy kan nie geloof wat jy gaan hoor vandag. En natuurlijk sal ek ook vir ons die boodskap, en Johan, baie welkom. Ons is baie bevoorreg om deel van jou bediening te wees. Jy mag die Heere jou vandag seën. Kom ons geef een warm handetap op vandag. Voor hy begin wil ek net sê, sendelinge het een meneer in die optuin, as jy los sal hy 4 ure aangaan, hy sal net as ek een staaltje vertel. Maar ek sal laat hy opstaan as ons dink jy moet ophou, so moet nie bekommerd wees nie. Maar ek hoop julle geniet het baie. Baie dankie dat ek hier mag wees. Ek herken op in hier die man wat Dion beskryf het, hy sal nie. Maar ek is maar net een gewone mens, en ek hoop ek kan dit volgens vir die deur gee, dat gewone mens een verskil kan maak met God aan sy kant. Ek wil dan nie eers sê, as ek so mooi was as Lea, dan kon julle my maar elke sondag gedoop het. Werkelijk, dit is een prachtige beeld van die Here se verbond, en sy liefde en sy genade wat ons hier gehad het. Jon, ek sien geen oorloosie wat ek kan sien nie. Ek sal myne maar hier neersit. Ek hoop nie hy werk nie. Jon het gesê, ek het so 40 minute, maar al ons in Indië preek hier so 4 ure, en dan sê die ons, wat fout nie, jy het hier nou ophou. Weet hier niks meer nie. So die honger vir die woord van die Here is geweldig in Godse wereld. Nou, ons gaan vanoggend kyk na Johannes hoofstuk 4 vers 1 tot 38. Nou, jy kan dit maar ophou voor jy, ek gaan dit nie lees nie, maar ek gaan die story met jy deel, en dan gaan ek ook my eie story bykie met jy deel op versoek van Dr. Dion, en dan gaan ek so bykie my Free to Serve ook vertel. Here Jesus, baie dankie dat ons in die teenwoordigheid kan wees. Dankie dat ons die verbond kon beleef vanoggend met klein Lea se doop. Baie dankie, Here, dat ons kan weet, U is die een waarom alles vandag hier gaan. Daarom wil ek sê, alle eer behoort aan Jesus, aan die Vader, aan die Heilige Gees. Gemeente, ek het gedink ek wil met u praat oor die hartklop van Jesus.
Nou, as jy praat oor die hartklop van Jesus, is daar baie goed wat jy kan binne skiet. Jy kan praat oor sy almag, jy kan praat oor sy alwetendheid, oor sy alomteenwoordigheid, oor die feit dat hy die deur is, dat hy die brood van die lewe is. Maar ek wil vanoggend net 'n paar ander aspek van Jesus se hart kom klem lê. Ons kan ook praat oor die God van die onmoontlike. Dis wat ons leer ken het in hierdie 23 jaar in die sending. God is die God van die onmoontlike. Hy kan enigiets doen, behalwe twee goed wat hy nie kan doen nie, is hy kan jou nie liever hê nie en hy kan jou ook nie minder lief hê nie. Wat jy ook al doen, maak nie saak nie. God het jou totaal lief, maar onthou net, hy het die ander mense in Dubai en in Asië ook net so lief. En ook nie minder lief nie. Daarom wil ek hierdie een deel van sy hart op, wil ek die deel vanoggend. Wanneer hy begin in Israel roep, roep hy vir Abraham en dan sê hy vir Abraham, ek gaan jou seën, en dan sê hy vir Abraham, ek gaan deur jou 'n seën wees vir alle nasies. Ek gaan jou 'n seën maak vir alle nasies. Met ander woorde, die seëninge bly nie by Abraham, by Jakob en Isak nie. Dit gaan deur na alle nasies. Dit vloei deur. Dit kan nie binne gehou word. Dis 'n seën wat moet vloei van die ooste tot die weste, van die suide tot die noorde. Nou, en Jesus illustreer dit vir ons so mooi wanneer hy kom en sy geslagsregister vir ons gee, dan kom sy vir ons in haar geslagsregister dat hy vier heidense vroutjies deel maak van die geslagsregister. Hy kom plaas vir Ragab daar, hy plaas vir Rut daar, vir Batseba, vir Tamar. Tamar het 'n verskriklike geskiedenis, Batseba ook, en hy plaas en hy maak hulle deel van sy groot seën vir die volkere. Excuse, ek waarborg hier, dis skoon water hier. Nou, Samaria het Dr. Dion na verwys, lê hier ergens tussen Israel ingeprop. Dis die Jode wat agtergebly het met die ballingskap in 722 na Christus, voor Christus, toe hulle weggevoer is na Babylon toe, Assirië toe. Toe het hulle agtergebly ontrou met die heidene en heidense gode begin aanbid. En daarom is hulle die vervloektes vir Israel. Hulle is soos honde. As hulle 'n Jood en 'n Samaritaan na mekaar te loop, dan spoeg hulle aan weerskante van mekaar, om hulle afkeer te wys vir mekaar. Nou was daar twee paaie wat Jesus kon vat, om in Galilea te kom waarheen hy op pad was. Die ompad wat al die Jode gevat het, en dan was daar ook die kort deurpad, deur Samaria. En vers 4 sê, hy moes deur Samaria gaan. Sy vader het vir hom gesê, gaan deur Samaria, ek het vir jou werk in Samaria. Daar kom hy en hy gaan sit, 12 uur die middag, gaan sit hy alleen by die put van Sigar. Het is warm, hy, die disciples is daar toe om te gaan kos koop. En daar sien ons die hart van Jesus. Uitreik na mense wat onbereik is. Ek wil hê ons moet daai woorde vashou vir oggend. Terwyl hy daar sit, 12 uur die middag, op die tyd wat niemand kom water skep nie, kom daar 'n prostituut van Sigar. En sy kom skep water. En as sy kom water skep, dan wil sy niemand sien van die dorp nie, want almal weet, hierdie professie wat sy doen, bedryf is glad nie so heilige professie. En sy probeer die mense vermy. Daarom kom sy op die tyd wat dit die warmste is. En as hy kom, dan begin Jesus met haar praat. Maar jy weet, die afkeer in prostituie was so groot, dat daar 'n spreekwoord was, wat gesê het dat 'n rabbi wat met 'n prostituut praat,
kon gestenig word en hy kon na hel toe gaan. So groot was die afkeer. En nou begin Jesus met haar praat. Hy sê vir haar, geef my bietjie water om te drink. En onmiddellik kyk sy om en sy sien my, jy's 'n Jood. En sy sê vir hom, hoe vra jy 'n Jood dan vir my, 'n Samaritaan, nou water om te drink? Jy weet ons die skepting wat ek gaan gebruik om vir jou water uit te skep, gaan onrein word vir 7 dae. Ek kan ek om vir 7 dae nie weer gebruik as ek vir jou water skep nie. Dan sê Jesus vir haar, maar weet jy, as jy geweet het wie dit is wat vanoggend by jou praat, dan sou jy vir hom gevra het vir 'n geskenk, 'n geskenk van lewende water. En dan trek Jesus 'n jokerkaart. Val haar in die rede en sê vir haar, dame, mag haar roep jou man. En dan is sy vas. In daai tyd het die Joodse wet is so gewerk, dat 'n vrou net haar eerste 2 huwelike is erken as wettig. Van die 3de huwelik af was dit 'n immorele verhouding. En was sy nie meer in 'n verhouding met God nie, sy is uitgeban, en nou sê Jesus vir haar, as sy vir hom sê, meneer, maar ek het nie 'n man nie, sê vir haar, weet jy, jy is heeltemal reg, jy het nie 'n man nie. Want jy het 5 mans al reeds gehad, en die een wat jy nou het, is nie eens jou eie man nie. En haar mond val oop. Hoe weet Jesus dit? Sy kom op 'n tyd wat het warm is, wat sy niemand gaan sien nie. Sy kom op 'n tyd wat sy niemand wil sien. Sy kom op 'n tyd wat sy haar sonde wil toon, wil bedek. En weet jy, die kerk is so 'n plek waarheen jy maar kan kom met jou sonde wat jy toe hou en dit dan hier kom oopmaak sodat God dit kan doen en daarmee kan wegdoen. Die kerk is so 'n plek waar as jy dors is, jy kan kom drink van die lewende water. Dis wat 'n kerk is. En Jesus skep so 'n klein kerkie vir haar. As Jesus vir haar sê, jy het 5 maans gehad, en die een wat jy nou het, is nie jy jou eie man nie, dan is hy precies in die kop, en sy is verbaas, dat hy dit weet, hy ken haar van geen kant af nie, en dan sê sy, meneer, maar weet jy, ek het gehoor, dat as die Messias kom, gaan die Messias ons alles vertel, wat ons nie weet nie. As ons sy vir hom wil sê, maar weet jy, jy klink daar vir my baie na die Messias. As jy weet van my 5 maans, en die 6de een wat nie eens my man is. En dan sê Jesus hierdie woorde, hy sê in vers 26, hy sê, mevrou, dit is ek, dit is die Messias, wat met jou praat. Jy is heeltemal reg, dit is ek, die Messias wat met jou kom praat. En dan, as hulle gepraat het, hardop sy dorp toe, sy is die uitgeworpene in die dorp, maar nou hardop sy en sy getuig, sy vertel van almal, vir almal van hierdie man, wat haar vertel het, van wie sy is, en wat sy gedoen het, en haar lewende water gegee het boonop. En sy sê vir hulle, kom kyk, die Messias het gekom, en die mense in die dorp kom, en hulle praat met Jesus, en hulle hoor, dat hy die Messias is, die lang verwagte Messias, en hulle is bly, en dit sê, daai dorpie, het geloof geword, waardeur, net, deur die getuienis, van 'n ex-prostituut. Sy het getuig. Nou kyk wat hier gebeur. Jesus se hart vibreer oor grense heen. Hy gaan oor die grens van Samaria, wat 'n heidense land was vir die Jode.
En as hy oorgaan, gaan hy vir een vroukie hoor. En as sy hom vind, wat doen sy? Sy hou hom nie binne nie, onmiddellik begin haar hart vibreer met die hartklop van Jesus, en begin sy uitreik na die mense, haar vyande van die dorp, wat op haar neergesien het. Sy vertel vir hulle van Jesus. Sy word die eerste vroukie in Johannes, naas Johannes die Doper, wat getuig van Jesus. En sy, een eertydse heidense vroukie, een prostituut, word die eerste om te getuig van Jesus, sy liefde in Johannes. Wat een geweldige verhaal is dit. En dit laat net vir my vraag vir jou vanoggend, getuig ek, getuig my lewe genoeg. Weet jou man, weet jou vrou, weet jou kind, jou kleinkind, weet die dametjie wat in die kombuis werk, die man wat in die tuin kom werk, weet hulle dat hulle te doen het met 'n Christen? Ek sê nie, het jy dit al vir hulle gesê nie? Ek vra, het jy dit al vir hulle gewys, dat jy een Christen is, dat jy anderster is? Die moeilike buurman hier in die dorp, eintlik die stad, waar ons nou is, weet hy, dat jy aan Jesus behoort? Kan natuurlijk wees, dat ek jy self, dat moeilike buurman is, wat nog moet verander en wys, dat ek eintlik aan Jesus behoort. Daai persoon jare gelede, wat ek by die werk, of in my huwelik, so lelik beswaarder het, en lelik mee gepraat het, het jy al die telefoon opgetel, en vir daai persoon gebel en gesê, hoorie, ek is jammer, oor wat ek vir jou gesê en gedoen het, daai tyd jare terug. Maar nou volg ek vir Jesus, ek kan nie anders dan nie, ek vraag verskoning, ek vraag vergewe my. Het jy dit al gedoen? Jou beursie, weet jou beursie, jy weet waar jy gaan, jy altyd jou beursie by jou, dis naaks, maar dis een ding jy altyd van jou selfoon by jou dra. Maar jou beursie, weet jou beursie dat sy eienaar aan Jesus behoort? So ek vir jou beursie vraag, wie is jou baas? Gaan hy vir my sê, het sê Afrikaanse terme, man is Absa, is Absa seker jou baas, of gaan hy vir my sê, die spaar, want jy gee al jou geld die spaar uit, of gaan hy vir my sê, weet jy, ek weet, my eienaar behoort aan Jesus, want my eienaar gee baie van my geld weg vir Jesus, vir sy saak, hier op aarde. Weet jou beursie vandag, dat jy een kind van die Here is. Pastor Rick Warren sê, ons is nooit, lyk nooit soveel na God, as wanneer ons gee nie. You never more like God than when you give. En dit vloei voort met die verbondstheologie van genade, wat ons moet verder dra die ewigheid in, die wêreld in. Ons is die hande van hoop van Jesus. En as daai hande van hoop nie werk nie, waar gaan die hoop, waar stol die hoop van God aan? In my hande, omdat ek nie my hande oopmaak en dien daarmee en die hoop deel nie. Jy weet, ons kom uit 'n land, Suid-Afrika, waar die politiek gedaan is, die ekonomie is gedaan, maar ons Christene het nog daarom ons vliegkaartjie, namelijk hoop. Hoop van God. Hoop in God. Ons het hierdie hoop, maar ons mag nie die hoop net vir onsself hou nie. Ons moet hierdie hoop deel met mense rondom ons. Nou rukkie verder in hierdie gedeelte, sê Jesus dan vir sy disciples as hulle terug is by hom. Hy sê vir hulle, kyk daar, die landerye staan wit van die oes, gereed om geoes te word.
En dan sê hy hierdie aangrypende goed. Hy sê, so dat die een wat saai en die een wat oes, saam bly kan wees. Die een wat saai en die een wat oes, is saam bly. En ek kom vanoggend terug na jou gemeente toe, om vir u te sê, dankie, dat u ook saai in vriend en sin se lewe. En ons is besig om daardie oes in te bring, waar jy dalk nooit jou eie voete gaan neersit nie. Maar in ons werk, is jy ook aan die werk. Nou, voordat ek vir u vertel van ons werk, wil ek vir u net so'n klein deel op Dr. Leon se versoek, deel met my eie lewe. Ek het ook in die garage voor het woord, ek bedoel in die pastorie goed. Ek was van kleins af ook hier met een brein wat altyd geloop en dink het aan goeders. Baie goed door my kop gegaan. Een van die goed het ek geweet, ek wil een dag een mediese dokter word. Want ek wil mense help in hulle nood, wil ek hulle bystaan. My pa was ook 'n dominee. 'N wonderlike man van die Here. Hou wat in daai tyd vasgevang was, tussen sy liefde vir sy land, wat apartheid was in sy land, daai tyd, en ook sy liefde vir die Here, wat sy ding was in daai tyd. Hy was 'n man wat 5 Afrika tale vlot gepraat het. Ek onthou van kindsbeen af, dat my pa by elke motorhawe waar hy petrol ingegooi het, uitgeklim het, sy kattebak oopgemaak het en 'n Bybel uitgehaal het in die petroljoggie se eie taal. En dan het hy met hom in sy eie taal gepraat oor Jesus. 'N man wat die Here liefgehad het. 'N man wat ek bewonder het. Ek dink hy was die wonderlikste wat geleef het. Ek was baie baie lief vir my pa. Maar toe ek hier in standaard 6-7 kom, toe glo ek nou met eens nie meer in Jesus. Toe sit ek in die kerk en my pa preek en ek sê vir myself, pa, ek jou baie lief, want jy vertel hom groot stories, die hierdie klomp mooi mense. Ek het nie geglo nie. En in daardie tyd word ons koster siek en ek was ook jy het altyd probeer geld maak het toe ek klein was en ek het onmiddellik ingestaan en gerapporteer vir diens. Ek was dan het 7 toe kry ek vir 3 maande hierdie aflosposie as 'n koster. En terwyl ek nou koster is, wat jy nou weet, ek was sekerlik die enigste ongelovige atheïs koster in die landse geskiedenis. Staan het 7, maar ek glo nie woord wat daar gepreek word. Maar het bring daarom geld uit. Nou het die kerk so gewerk, dat jy in die aande moes jy die ligte achter in die konsistorie afsit, dan moes jy deur die donker kerk moes jy dan loop, totdat jy nou in die deur die donker kerk loop en dan moet jy voordeur gaan sluit en dan huis toe gaan. Nou ek was nie een bang oukie gewees in my jong daar nie. Ek hoop ook nie nou weer nie. Maar in elk geval, een aand toe ek die ligte afgesit het en ek stap verby hierdie donker kansel, toe steek ek net daar vas. En ek het seker een goeie 15 minute, 20 minute daar gestaan en ek het met myself geworstel, is my pa reg of is ek reg? En ek het toe besluit, maar ek is reg, my pa is verkeerd. Hierdie ding van gelowig is verkeerd. Daar is nie een God. Maar na omtrent 20 minute toe doen ek nou die ding, ek weet nie hoekom nie, toe kniel ek daar in die donker kerk.
voor die kansel en ik sê vir die Here, Here, ek weet die bestaan nie, so wat ek nou sê is maar net hierdie wind, maar indien u my ooit in my leven kan oortuig die bestaan, dan sal ek met my leven doen wat u wil hê ek moet doen met my leven. Amen, opgestaan, voorbij, ga nou met my leven, toe kom matriek, einde van matriek, klaar twee bezig om te gaan medies studeer, ek is gerad vir die leven, alles gaan goed met my, ek is in affies, en ek is so blij, Waas, Diek en Trudale, is het gisteravond lekker gekeur al by hulle, oud affie Diek, so my snaakse wees, Trudale is jy ook een affie was, in die seenskool, maar daar was daarom een affie te huisieskool, maar in elk geval, toe kom ek tot bekering aan die einde van matriek, radikaal, en ek voel so vry soos ek voel, vir die eerste keer weet ek die Here leef, weet hy my lief, ek weet, alles is goed in my leven, en toe tref die gebed van stand het 7 my, tussen die oor, dat ek vir die Here gesê het, as hy my kan oortuig, dan sal ek doen met my leven wat hy wil hê ek moet doen. En ek het begin bid, en die Here het gesê, word 'n dominee. Ek het sê, o Heer, Here, net nie 'n dominee. Enige ding doen, maar net nie 'n dominee. Van alle goed, nou moet ek nog 'n dominee word. Dis die ironie van die Here. Maar in elk geval, toe word ek een dominee vir 16, 17 jaar. Daai foto is geneem op die laaste preek in my kerk, toe 23 jaar gelede daar uit is. Maar, na 11 jaar in die bediening, kijk, ek het vir 11 jaar gedink, die hele wereld lyk as my gemeente. Waar ek ook al kom, is allemaal het al die evangelie gehoor, allemaal is of christene of hulle verwerp het. En daarmee het ek vrede. Ek was een dominee in die NG Kerk wat dit gedink het. Dis hoe die wereld lyk. En toe, ek het een wonderlijke collega gehad, dominee Okkie Brits, wat elke jaar in ons gemeente het hy een Wen die Wereld vir Christus conferentie aangebied. En ek het so min belang gestel in sy werk, dat ek as sy collega dit nie is bygewoon. Toe gebeur het, dat ek nou moet die ding gaan haal, in die consistorie, die conferentie is aan die gang, en ek gaan achter om die kerk, en daar is die achterdeur gesluit, en daar moet ek toe nou hier door die conferentie sluip, om in die consistorie uit te kom. Van die goed in die consistorie toe terugloop, toe staan daar een man, weet nie wie hy was, een Amerikaanse sendeling, wat die woorde sê, in 1989, hy sê, vandag sal daar 72.000 mense op aarde sterwe, sonder dat hulle die naam van Jesus een keer gehoor het. Ek kon nie glo wat ek hoor nie. My Engels was nie baie goed nie. Nou kom, maar ek het daar gaan sit, en later toe sê dit weer, en weer, en weer, en ek is daar uit later, en ek het vir my vrou gesê, na die tyd wat ek aan my geworstel het, kan dit waar wees, dat so'n groot deel van die wereld, nog nooit die naam van Jesus, een keer gehoor het nie. En toe, na jaar se worstel aan my, toe deel ons dit met ons omgee groep, en vir 5 jaar het ons aan en af gebid, oor die vorming van Free to Serve, uiteindelik het ons uiteindelik geweet, is die wil van die Here, dat ons met Free to Serve moet begin, om ergens een klein verskil, in hierdie groot wereld te gaan maak, om mense te vertel, van Jesus Christus. Toe ek klaar gedeel het met die gemeente, einde 94, sit ek een ochend in my kantoor, en ek hou stilte tyd, en ek worstel met die Here oor die gedeelte
in Matteus 6 vers 26 waar hy sê, kyk na die wilde voëls, hulle saai nie en hulle oes nie, julle hemelse Vader sorg vir hulle, is julle nie baie meer werd as hulle nie. Hoe weet ek nou, gaan ek my hele salaris verloor oor 'n maand verder, as ek nou met Free to Serve begin en uit die bediening uit gaan? Hoe gaan ek lewe met 'n vrou en 'n kind? Hoe gaan ek vir hulle sorg? Hoe gaan ek geld in die hande kry vir hierdie werk wat ek wil gaan doen vir die Here? Jy weet nie, terwyl ek daar sit, sit ek op 'n stoel met my rug na die deur en die deur was oop hier agter my. En op daai oomblik toe ek hierdie gelees het, met die Here daaroor worstel, kom daar 'n swaaltjie ingevlieg deur daai oop deur hier agter my. En hy maak so 3 draaie in my kantoor. En hy vlieg weer uit by die deur. Nou wil ek vir u sê, wat is die kans dat God nie bestaan? Wat is die kans dat God nie 'n waarmaker van sy woord is? En vir 23 jaar sorg die Here vir ons. En vir die hele span sendinge. Daar's 70 pastors ten minste op 60 min of meer op die payroll in Asië. Die Here sorg vir hulle. Daar's meer as 100 kinders in die kinderhuise. En die Here sorg vir hulle. Die Here sorg vir ons. Weet jy wat doen ek nou verkeerd? Maar die Here sorg ons steeds. Nou, hoe lyk dit vandag? Min of meer, elke dag, elke sekonde sterf daar 3,5 mense. Dit gee jou omtrent 300.000 mense per dag wat sterf. So, as ons statisties daarna kyk, dan is daar, ek sal regkom, so deur die kraak. Dis seker maar die oud beenderre wat so, die kiewe gaan kraak. Statisties gaan net 100.000 van die 300.000 gaan die hemel toe. 150.000 gaan verlore. Hulle het geweet van Jesus, maar hulle het hom verwerp. En dan, omtrent 50.000, elke liewe dag sterf sonder dat hulle die naam van Jesus een keer gehoor het. Dis die onbereiktes waaronder ons werk in Asië. Daar's nie kerke as ou iets gehoor het van Jesus. Is daar nie hier om die draai net 'n kerk of 'n volgende kerk waar jy kan gaan vra oor Jesus nie. Jy weet nie, jy ken nie 'n Christen nie. Daar is nie 'n boekwinkel waar jy kan gaan om 'n Bybel te koop nie. Dis die onbereiktes. Dalk hier en daar het hy die naam van Jesus gehoor, maar hy het te min gehoor om hom 'n volgeling van Jesus te maak. So waar, wat gee ons om vir daardie mense wat sterwe sonder dat hulle die naam van Jesus een keer behoorlik gehoor het in hulle lewe? Kom ek sê dit vir een konteks. U bly in die ligwese hap van die wêreld in Dubai. Nou as een passasiersvliegtuig op 'n dag val, dan is dit 'n ramp, 'n verskriklike ramp. As 2 moet val op dieselfde dag, dan is dit 'n verskriklike groot ramp. As 5 moet val of 10, dan gaan die wêreld stop. Maar as 100 vliegtuie op 'n dag val en al hulle passasiers sterwe, wat gebeur dan? Dis hoeveel mense elke dag sterwe sonder dat hulle die naam van Jesus een keer gehoor het. Geen wonder. David Livingston sê, God het een seun gehad en hy van sy enigste seun het hy 'n sending gemaak. Nie om meer mense so seer in die hemel te kry nie, maar om meer aanbidding te kry vir Jesus op aarde, sê John Piper. En dis ons hoofmotief vir sendingwerk. Missions exist because worship does not exist. Ek kan vir u sê vanoggend,
Ek glo in die God van die onmoontlike met my hele hart. Van daai seentjie staan het 6, 7, 8, 9 wat niks geglo het nie, staan ek voor u en ek sê ek glo in die God van die onmoontlike met my hele hart, met elke vesel in my lichaam, glo dat hy daar is, want ek sien hom, ek beleef hom, en ons sien hom in Free to Serve, ons bid, ons kry mense wat saam bid, soos Dubai gemeente, ons word saam gevoeg deur die Heilige Gees, ons werk, ons bid saam, dra die gewig van die onbereiktes op aarde, en ons deel een passie, namelijk dat allemaal net die evangelie moet hoor, en jy kan dit oorleef. Ek het gisterand my vrukkie gevra, neem net een foto van my, hoe lyk ek nou na 23 jaar, en ek sê, dis was soos wat dit lyk. Maar ek dank die Heere vir Elnaakie wat die Heere vir my gegee, die elke vrou sal doen wat sy doen, bereid wees om so achter oor te buig. Maar ek het een wonderlijke vrou, as ek om my kop krap soos Martin Luther, en begin wonder, is God daar of is God nie daar nie, dan is sy die een, wat vir my weer uit die woord van die Heere uit weer koos gee. Nou waar is die onbereiktes? Die onbereiktes, as jy kyk op die kaart, daar waar die blauwe kolletjies is, is waar die meerderheid Christene is, as jy nou dophou waar die rooi gaan kom, is waar die mees onbereiktes op aarde is. Dit is Indië, Thailand, Burma, Laos, China, die dele, daarom het daar baie groot evangelie poging uitgaan van die christelike lande na daardie lande. As 52 lande in Asië, met waar 4 biljoen van die wereldse mense bly, en baie van hulle is nog vandag onbereik. Nou daar is die grootste en die mooiste liefdesverhouding speel af tussen die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En toe hy ons gemaakt het, toe hy vir ons gesê, julle deel my hart. Maar ongelukkig in die mens vertrek uit die hart van God. Sendingwerk is net om mense weer terug te bring in die hart van God. Ons werk in hierdie lande, die ons het dit genoem, kan het nie weer noem nie, ek gaan so hier en daar een dingetje noem, kan ek dit vir u sê, dit is my ontzettend belangrik, dat ek dit vir u sê volgend. Weet u, dat u gemeente in Dubai, duisende kere groter is, as wat u gemeente by mekaar is. Duisende kere groter. Kom ek noem vir u een paar voorbeelde uit ons werk in Asië. Klein Joanita, 6 jaar gelede, lei sy, kijk, nou is hy moeilik betraag. En julle sê, draadkaars Snyman het volgend gepreek. Right, 6 jaar oud, lei sy haar oma na die Here, haar tannie na die Here, en hulle gaan weer terug oor die Berea toe, in West Bengal, na een van die mees onbereikte plekke op aarde. Is hy al mooi? Ja, sy, nou is hy baie mooi. Dankie Dion, wat sal hy nie maak sonder vriende soos Dion nie? Dankie Dion, ons waardeer het. Klein Joanita, 6 jaar oud, het eindelijk een kerk geplant in Uluberia, noord van Calcutta, een van die meest onbereikte plekke op aarde. Selfe gebeur met Klein Jati in Burma, in Myanmar, kom hy in een van ons kinderreise in het op jare gelede. 6 jaar oud, hy vind die Here Jesus, hy kom tot bekering, gaan terug, village toe, die vakantie terug, en hy gaan vertel vir sy familie, van hy het ook een kind van Jesus geword. En hulle vraag vir hom meer uit, maar hy kan nie veel meer vertel nie, en na die vakantie, kom hulle saam met hom, kinderreis toe, en kom sê hulle, hierdie kindje het ons,
na die Here gelei, maar hy kan nie vir ons meer sê as die basiese nie. Vertel vir ons, en ons mense kon hulle disipel, en so gaan hulle terug en hulle plant 'n kerk in daai village, onbereikte village, deur Klein Jati, 6 jaar oud. Moenie sê is te oud nie. Hier's 'n ou oom, in die 80 kom hy en sy vrou tot bekering onder ons werk in Indië. Hy lei sy hele uitgebreide gesin na Jesus toe. Vandag is hy en sy vroukie al 1 jaar of 2 by die Here. Hulle het die vreugde, hulle het 'n kerk nagelaat van hulle familie wat hulle nagelaat het as kinders van die Here. Die groot nood is in die 1040 venster, waar die meeste oorlog aan die gang is in die wêreld, waar die meeste hongersnood aan die gang is, waar die meeste armoede aan die gang is, geweldige armoede wat smeek om werk net in ons wêreld. Indië het 1.25 biljoen mense toe ook hulle laas getel het. Van hierdie ouens is amptelik net 2.6% Christene. Almal weet in Indië wat Coca-Cola en Pepsi-Cola is. Maar niemand weet wie Jesus is. Is ek nie daai Samaritaanse vroukie wat nou die hartklop van Jesus hoor in my en sê, nou moet ek gaan vertel nie. Ek moet dit moontlik maak dat daar vertel word. Waar ons werk, in noordwestelike deel van Indië, woon 630 miljoen mense. Hoeveel keer Dubai se mense? Wat ons doen vir 23 jaar daar, op die voetspoor van Paulus, lei ons inheemse sendelinge op as sendelinge om onder hulle eie mense te werk. Nou, Indië het 850 groot tale. In watter tale gaan ek nou leer as ek daar gaan werk? En hoeveel jaar gaan het my vat om 'n paar van daai tale te praat? Terwyl jou gemiddelde Indiër, as hy is jong, tot na die Here gelei het, hy praat 5-6 van daai tale, praat hy vlot. Hy gaan die dood van die water en die kos, soos ons uitheemse ouens. Hy ken die geskiedenis, hy ken die religie wat in daai land bestaan. En belangrikste van alles, dis sy vriende waarmee hy 'n verhouding het, waarmee hy die evangelie kan deel. En jy kan nie sendingwerk doen sonder 'n verhouding nie. So wat ons lei, ons het 8 jaar terug op 'n hotel, toe het ons op 2500 pastors gestaan wat deur dele van ons opleiding is. Ons plant, hulle plant kerke, ons lei hulle net op, hulle plant kerke. Vandag het hele gemeente honderde duisende lidmate, ook in Asië, in Indië. Ons amptelik getel het 120 kerke, ouens wat 5 jaar terug op ons spoor navorsing gaan doen het oor ons werk, het gesê daar's 490 kerke geplant deur ons werk. Nou, ons tel nie meer die kerke nie, want dis nie vir ons belangrik. Ons tel nie meer die ouens wat ons oplei nie, want dis nie meer vir ons belangrik. Die belangrike is net die een ou wat jy oplei, wat jy 'n verskil mee maak. Die een ou wat jy bereik in Dubai, wat kan betrokke raak by die evangelie. Al die eer hoort aan die Here God. Dan langs van werk ons in Indochina, in die Golden Triangle, aan die suide is dit Thailand, en in die noorde is dit China. China is kommunisties, Laos is kommunisties, Burma was vir 50 jaar was hulle 'n militêre regering, baie hard om daar te werk, baie vervolging in Burma en Laos. China is 'n bietjie minder vervolging, bietjie meer gematigd in baie plekke. Kan ek vir julle sê, in China kom daar soveel mense tot bekering, het net nou vir Paul dit vertel, dat tussen 15 en 30 000 mense kom daagliks tot bekering in China.
Daar is al klaar 120 plus miljoen Christene in China. Dat hulle bereken dat binnen 15 jaar sal die land met die meeste Christene sal China wees. Ver by Amerika voorbij. En ons vrees China. En hulle is bezig om ons broers te worden en ons sisters te worden. Lande daar waar ons werk wat in opium productie vastgevangen is, geweldige armoede in die gebied, wat maak dat 2 miljoen van die kindertjies betrokken raak bij die Asiëse seksstryd, 32 biljoen US dollar profijt worden uitgemaakt en dit alles gedreven door armoede van een gezinne wat gemiddeld een absolute onder die broodlijn leven. Absoluut betekent omtrent 8 dirham per dag, per gezin. Daarom het ons kinderhuise, ons loof die Heere daarvoor, dat ons kindertjies 100 van hulle kon inbring. Ek doen baie opleiding myself, elke maand het ons opleiding wat deurgaans deurlopend is daar. Ek kry ook specialist opleiders in. Hier was Dr. Dion Wester in februari 2012 ook daar gewees, toe was het omtrent 30 ouwens gewees wat hy opgeleid het. Vandag is hulle 60 pastors wat in opleiding is. Dion het baie goeie opleiding gedoen. Ek sê nou nog, vraag hulle vir my, dat sy naam lang al vergeet. Vraag hulle vir my, die pastor met die gitaar, want hy het die ene sy gitaar gevat en een paar liedere getokkel en gesing vir ons daar. Wanneer kom die pastor weer terug? So u moet asseblief om een of ander tyd terugstuur na die werk toe. Ons het een kinderhuis, ons het in die wereld 35 kerke geplant, 3 kerke in China geplant. Storiekie wat ek net moet vertel, Janine Fischer, Catherine Steenkamp, ek dink hulle was deel van hierdie gemeente vroeger jare, hulle het daar gekom en gesien, dis sommer die dakhuisies waar ons kinderhuise is, hulle het teruggekom, geld ingesamel, en hulle 2 vrouwens het genoeg geld ingesamel, om 1 kinderhuis te bou, daar staan hy, prachtige kinderhuis. Ons dank die Heer ook vir een stukkie grond wat hy vir ons gegee het, ons het nou een geloof begin bou, ons het nou die muur rondom gebou, nou staan daar hele plek om muur, maar daar is niks binnen nie. Nou moet u vir ons help, ons moet een opleidingscentrum daar bou, en nie die self een opleidingscentrum nie. 52.000 kerke in Suid-Afrika, waarvan net 1.600 betrokken is by wereldsending. Baie dankie dat u nie in die slaap is, maar dat u bezig is. Soveel geld, terwyl hy nou gaan soek na die tyd, word spandeer van elke 1 dollar, laat ek dit net sê, van elke 1 dollar word minder as 1 penny, word dit spandeer aan wereldsending, frontiersending, waar ons werk. Ek het nog een mooie story om te vertel, maar jy moet volgende keer kom luister. Het hier my afgesit. Ek het julle gewaas hier, die mannen, hulle kan nie opkou nie, maar ek wil, is een wereld wat ons net, Johan staan nog hier by my, wat ons eindelijk niks van weet en dis net hoe dit is, maar ons het vir onszelf sê, dis hier een verskoning nie, en ons het begin in geloof om ook vir jou hand te ondersteun, en ons het weet, jou Michael het ook opleiding daar gedoen, en wat ek vandag vir julle wil sê, is dat hy is ons sendeling, want dit helpie, jy gaat nie meer toe iets van om doen daar. Jy kan hier met jou bierman praat, so laat vir jou leer hoe om het te doen, of een getuie te wees. Hy kan ook nie eindig met die Indiërs praat, maar hy leid die pastels. Praat in Engels en het word in 5 tale vele vertaal. So wat ek vir jou wil sê, dis een lijn en hy het die volgende prentje daar wat ek nou moest nou uitgehaal het. En in die lijn onder is die sendeling wat werk met mense. Maar op staan Johan en achter Johan staan die bidders en dan staan ons wat geld geef. So elke siel of mens wat hulle na die Heere toe leid in die 10 vele venster is eindelijk jou resultaat, want ons vat van jou dankoffer en ons geef jou aan hulle geld, ons wil eindelijk nog meer geef.
En daai geld is soos 'n belegging wat jy wegsit. En daarom dat jy moet vandag vreugde in jou hart beleef. Ons gaan later ook 'n geloofsoffer begin wat ons sê jy kan nog ekstra geld gee as jy wil, as jy vandag voel jy geroep daartoe. Wat jy hoop, jy gaan nie na dood en jou kinders erf al jou geld en daar's mense wat sterf. Die Here sê nog steeds, jy hoef nie alles te gee nie, maar as dit op jou hart is. Maar ons hoef jou nie al na baie dankie sê. Ons sien uit na 'n wonderlike toekoms nog saam met julle. En ons sal die brood en die visse gee as jy die Here se wil. Baie dankie. Baie dankie. Ja, is dit is hierdie drukkie is om vir julle almal. Kom ons sit hom. Hy sal weer terugkom en hy kom vertel wat maak hy namens ons, hy en jou. Kom ons het geleentheid vir die dankoffer. Baie dankie. Ek wil sommer net afkondig saam met julle dankie sê. Ons wil dankie sê vir die paare wat gegaan het. Ons het besluit om ons huweliksvryheid te gaan ons XL1 noem, daar kom ons XL2. Dis hoe ons gelyk het voor die tyd. Dis ons na die tyd gelyk. So jy weet dit was van 'n nag van passie en ek kan nie alles vertel nie. Maar ons sal weer vir julle ook uitnooi so toe later. Ek weet net dubbel sê ons is so 80 mense wat môre die boot gaan bestyg. Ons gaan op die boot nagmaal hou soos Jesus hulle gedoen het. Al wat ek wil sê, ek gaan vir julle 'n pin stuur. Nee, dan gaan 'n pin verskyn op al die WhatsApp groepe van ons. En as jy betaal het en jy gereël is te laat nou, Trudel het al die papiere gedoen. Tik daai pin in en ry so dat jy 9:00 môreoggend daar is. Gaan bitter lekker wees. Daar kom nie reën nie en ook nie koue nie, so dit is bekommerd dit is daar. Dan wil ek vir Pieter, ek sê dik. Hou net daai mense paspoort asseblief. Ja, sonder paspoort gaan jy moet as jy insmokkel. En daar's niks elektronies nie. So as jou werksvisa nou gekanselleer is, en moenie worry dit. Dis net 'n lys name en dan kom jy wys jou paspoort en dan tik jy op die lys en jy gaan deur. Ja. Niks elektronies. So niemand gaan hulle werkspermitte verloor of enigiets. Maar daar is 'n plek vir 'n paspoort. Dis nie 'n paspoort dit is hy kan deur. Ek het nog ander vrae. Julle moet nou net vir Dik vra, dit gaan bitter ernstig lekker wees. So, nou moet ek vir Pieter vra ons potjie kos, wil hy net gou ietsie oor sê? Ons kuier saam. Weet jy ons Cornelie nie vir Arno te vra nie? Ons hy is nie hier vandag. Arno is daar agter, waar is hy? Daar sit hy. Ons is so baie dinge aan die gang in die gemeente. Volgende week is dit die potjie kos in die woestyn. Ek wil net hoor, is iemand oorgeslaan die wyn, die brood vandag? Oh ja, die kom volgende naweek terug. Nagmaal is volgende naweek nie. Volgende saterdag, nee, vrijdag, is die potjiekos van die gemeente in die woestijn. Het is een baie lekker geleentheid als boeresport. Je kan vrienden saambring, is net vir gemeentelede nie. Je kan mense saambring. Ons soek mense nog wat potjies wil maak, wil skenk. Je maak een potjie en verkoop jou 8 of 10 etes. Dit kost 30 dirham vir ete en 15 dirham vir kinders. En dan is daar mense wat ook nie potkos eet nie. En vir hulle is daar stokwors of so iets. Wors op 'n stok. Maar ek het dit nog nie gesien nie. So ons sal dit maar sien hoe lyk dit. Ek weet nou nie of dit 'n kromstok of 'n rabbistok of wat is nie, maar ons moet gaan kyk. Maar daar is 'n wors op. So julle is allemaal baie welkom. Mense wat belangstel om pot te maak, gee een naam van my op, of Arno. Want ons wil graag jy allemaal moet so toe kan gaan en allemaal moet lang lekker saam eet en lekker saam kry. Baie dankie. Hier is het klomp sefs, rustig in jyre pot maak. Jy weet dit met klein. Okay. So hy stel nie voor wat uit de waarheid die net gebore is. So, jy weet, ons gaan boekies verkoop, oh nee, ek moet dit sê, daar gaan, jy gaan kaartjes kan koop daar, en dan kan jy pot kry, maar, ek wil bykie vraag, wie gaan potte maak, ek steek bykie handen op, ek dink ons bykie die ding doen nie, dan, as hy Pieter, as hy kom, as hy, nog potte, ek gaan ook jou maak, Christo, dankie, is waar is ons al, ons is nog in my 15, nie, ek gaan bid, as het lief hou is, so sand sê, sy gaan ook jou maak, vrouwens gaan ook potte maak, plat pot, enige pot, gaan aan die woestyn, ons maak die pot, gaan baie lekker wees. Dis regtig 'n lekker geleentheid.
En van ons, ek dink ons bietjie sommer deur die woestyn ry op van die enigste dag daar ry het. Ja, hy ry diens begin ons volgende week. Wat sê jy? Meer daarvan sê? Arne. Yes. As jy nie 'n pot maak nie, maar jy het 'n pot. Kom sê vir my naai tyd want daar's ander mense wat potte sal maak wat nie potte het. 'N Potjie wat nou 'n platpot wees, groot pot, ja, op hy tot 'n ding aan staan. Dis nie 'n kompetisie nie. So goed. Ek wil net 'n paar herinner, die Kersaandiens is die 24 November. Die oggend en dit is tonele waar gesinne speel, is baie soos die paastoneel, om baie lekker wonderlik wees. Ek dink die Grand Prix is ook daar, want is die volgende dag, so moet nie daar opkomend wees nie. En dit gaan oor hierdie kamele gaan. Wie weet waar is hierdie kamele? Net die oorkant, ja. Ons gaan nie, gaan nie deel. Die liewe mannekamp, liewe mannekamp se datum het julle 8 tot 9 Desember. Die mense wat die karos nou gaan bywin, ons kan gou teeg uit, en dan gaan ons daarna lokaal 2 toe. Ons gaan nou vir julle 'n nuwe liedjie leer. Hy gaan so, stuur ons julle, is hier iemand wat 'n drommetjie kan speel? Ek wil graag hê, want hy moet eintlik 'n dromme gaan. Piet, kan jy drums? Piet Lou, maar ek gaan hier 'n liedjie koop, en dan gaan jy hom vir ons staan. Dit is eintlik soos daai Afrika drommetjie wees. So dit gaan so, julle gaan die inleiding hoor, dan sing ek, stuur ons Heere, dan gaan jylle, stuur ons Heere, stuur ons Heere, stuur ons Heere in die naam, en as jylle naam sing, dan sal ek sing, gee ons kracht, ek is soos die Zulu voorsang. Okay, kom ons staan, en dit is die, sê vir Heere, stuur ons, ons sal gaan, en ons sal wens, stuur, dan sê wat. Stuur ons Heere, stuur ons Heere, stuur ons Heere, en nie. Gee ons kracht, Heere, gee ons kracht, Heere, en nie. Ons sal gaan, Heere, van God en die genade van ons Here Jesus Christus en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal by julle en ook by julle geliefdes in Suid-Afrika wees. Vandag en elke dag. Amen. Baie dankie.